Goeienaand broeders en susters. Ons Here dankbaar dat ons vandaag op 'n tweede keer by mekaar mag wees en dat ons ook die Sabbat mag afsluit deur as gelowiges hier saam die naam van die Here te kan loof en prys. Net enkele afkondigings van die kerkraadse kant af, die offergawes, die blou sakkie is vir die barmhartigheidsdiens en die silwer sakkie vir instandhouding van die erediens. Dan ook met attest vertrek na die gereformeerde kerk Bloemfontein Suid, Suster Maria Cornelia Pretoria, Suster Nelly. Sy gaan van hierdie jaar af in Bloemfontein Koffsies gaan studeer. Nelly, ons bid jou die seën van die Here toe in jou studies. Ook ons is baie dankbaar vir al die jare wat jy saam met ons in hierdie gemeente was en mag die Here jou ook in die nuwe gemeente seën. Na die Wote met die seëngroet gaan ons saam sing van die wêreld en die wêreldmagte wat dringend dryf, wat besig is, wat raas, wat opstaan teen die gesalfde van die Here en hulle bande wil losruk, wegbreek en die Here nie meer erken nie. Dan sing ons op Psalm 2, maar God die Heer wat sy gedigte stoel, hoe sterre stig, sien vanuit die van sy hoogtes neer. Hy lag en spot dat hulle so vrugteloos boel en magteloos verniet hulle krag verteer. God sal sy wraak laat neerdaal voor hulle oog, dan gloei die lig van vlammende onweerslig. Dit is God wat spreek, hy donder van omhoog en jaag sy skrik hulle in die gesig. Psalm 2 vers 1 en 2 na die woord met die seëngroet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaak. Hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy sal getrou bly tot in ewigheid. Amen. Dringen drijf, de wat heidendom, dat volkeras en not. Broers en susters, kom ons bly staan vir die seën van die Here. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom. En van Jesus Christus, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde.
Amen. Kom ons dank saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons dank U Here dat ons kon aanskou en beleef dat ons nou net U Seun ontvang het. En dat hier, U hier in ons midde is. U vul ons met U teenwoordigheid, sodat ons die ware Seun van eredienst mag beleef. Ja Here, ons staan in U diens, tot U diens geroep. U het ons voor die grondlegging van die wereld uitgekies, deur die genade en die werk van U Seun Jesus Christus, sodat ons vanavond hier by mekaar mag wees, as gelowige kerk. Gelowige kerk met al ons gebreke, met al ons sonde. Gelowige kerk in 'n donker wêreld. Ja, Here, ons beleef die totale aanslag. Ons beleef hierdie stryd wat nie teen vlees en bloed is nie. Ons sien hoe U kerk reg oor die wêreld begin krimp. Hoe mense in die kerk self in opstand kom teen U gebooie, teen U wil. Dat ons selfs hier binne nie geïsoleer is teen die aanval van die draak nie. Here, ons bid vir uithou vermoë, vir geloof. En dat ons ook mag vertrou, die poorte van die doderyk sal die kerk nie oorweldig nie. Gee aan ons, Here, 'n helder verstand en 'n skerp oog, sodat ons nie een tree links of regs sal toegee nie, maar dat ons altyd U naam en U woord sal verkondig soos wat het hoort. Heer, dat ons nie mense sal behaag nie, Here, maar U alleen. Wees met ons in die verkondiging van die woord. Gee dat dit mag bydra tot ons helder verstand en die skerp oog waarvoor ons net gebid het, want U antwoord ons bede deur die woord. En laat het ons opbou tot 'n gemeente in Christus wat sterk staan deur die verkondiging van die heerlike evangelie van Jesus Christus. Amen. Kom ons sing saam uit Psalm 97. En so gaan ons onsself ook voorberei vir die woordverkondiging. En ons sing verder van die heersers heerlikheid van ons Here. God heers as hoogste Heer. Die aarde moet hom eer en juig saam met die strande van afgeleë lande. Daar is wolke donkerheid rondom sy majesteit. Sy rykstroon is gestig op oordeel en gerig en op geregtigheid. Daar is wolke donkerheid. Die troon van die Here is groot. Die troon van die Here is gebou op geregtigheid, met ander woorde, op dit wat reg is. Ons gaan nou daarvan sing en ook daarvan hoor in die woordverkondiging, Psalm 97 vers 1 en 4. Oh.
Die woord van die Here gaan deur die werk van die Gees vir ons oop vanaand uit Openbaring 13. Openbaring 13 vers 1 tot 10 en ons gaan vanaand weer verder met die fokus, dieselfde fokusvers as waarop ons verlede week Sondag gefokus het op Efesiërs 6 vers 12, die geestelike oorlog wat rondom ons woed. En die volgende Sondag gaan ons ook weer verder met hierdie eindste fokusvers. En ons sien hoe ryk hierdie fokus ryk is hierdie fokusvers van Paulus in Efesiërs 6. Openbaring 13 vers 1 tot 10. En ek het die dier uit die see sien opkom met 7 koppe en 10 horings. En op sy horings 10 krone en op sy koppe een naam van Gods lastering. En die dier wat ek gesien het was soos 'n luiperd. En sy poot is die van 'n beer en sy bek is die van bek van 'n leeu. En die draak het hom sy krag gegee en sy troon en groot mag. En ek het een van sy koppe gesien net of dit dodelik gewond was. En sy dodelike wond is genees. En die hele wêreld het verwonderd agter die dier aangegaan. En hulle het die draak aanbid wat die dier mag gegee het en die dier aanbid en gesê, wie is aan die dier gelyk? Wie kan teen hom oorlog voer? En 'n mond is aan hom gegee wat groot woorde en Gods lasteringe uitspreek en aan hom is mag gegee om dit 42 maande lank te doen. En hy het sy mond oopgemaak om te laster teen God, om sy naam en sy tabernakel en die wat in die hemel woon te laster. Dit is ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin. En aan hulle aan hom is mag gegee oor elke stam en taal en nasie. En al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, almal wie sy name nie van die grondlegging van die wêreld af in die boek van die lewe van die lam wat geslag is geskrywe is nie. As iemand 'n oor het, laat hom hoor. As iemand krygsgevangenes maak, gaan hy in krygsgevangenskap. As iemand met die swaard dood maak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die lydsaamheid en die geloof van die heiliges. Maar laat ons terug na Efesiërs toe. Efesiërs 6 vers 12. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die oorlog van die draak teen die kerk van Christus woed voort. En dit is 'n woedende oorlog deur die woedende ondier wat uit die hemel uitgewerp is. Sy vizier is stabiel gerig op die gelowige kerk wat die gebooie van God bewaar en die getuienisse van Christus hou. En dit is eintlik baie interessant. Vooral as ons na die wêreldse houding teen die kerk van Christus kyk. Hierdie klein gemeentekie wat hier in 'n klein dorpie in die suide van Afrika bymekaar kom, watter invloed kan ons tog hê op die wêreld verhoog? Die wêreld weet nie eers van ons nie, hulle steur hulle self nie eers aan ons nie. Nie net hier nie, maar reg oor die wêreld heen het die kerk niksaggend geword in die sfeer van wêreldpolitiek. Om die waarheid te sê, die kerk is besig om niksaggend te word in die oë van sogenaamde gelowige mense. Ons hoor dit, ek as gelowige het nie meer iets so skerp en erediens nodig nie. Hier kom die interessante gedagte in. Die Satanse vizier is nie gerig teen die wêreldse houding van kerk nie, wat met so houding van die wêreld word die gebooie van God en die getuienisse van Christus in ieder geval nie bewaar nie. Wat in die oë van die wêreld klein en agterlik is, kerk, is die heel belangrikste punt op die agenda van die Satan. Ons sien dit in die geskiedenis van die besetene van Gadara in Lukas 8 vers 28. Daar lees ons, toe hy, dit is die demone, Jesus sien, skree uit en val voor hom neer en sê met 'n groot stem, wat het ons met u te doen, Jesus seun van die Allerhoogste God? Op hierdie oomblik
in die geschiedenis het die wereld eerst geweet wie Christus eindelijk is nie. En later aan toe hulle uitvind wie hy is, toe verwerp hulle hom, maar die duivels ken hom, die duivels erken hom. Die punt. Die Satan fokus nie daar buiten die broers en susters, maar die Satan fokus op die waarheid. Die waarheid wat hier nou verkondig word ook. Die kerk van Christus, nie net hier nie, maar op die, oor die wereld heen. Daarom woed die kerkse strijd vir haar uniekheid voort teen die dier uit die see. Vanuit die tekst het ons drie punte waarna ons kyk. Die oorsprong van hierdie dier uit die see, waar kom hy vandaan? Die werk van die dier uit die see. En laastens fokus ons op die kerkse volharding in die strijd. Direct na Johannes' beeld oor die vrou en die draak in hoofstuk 12, lees ons, hy het op die strand gaan staan langs die see. Met ander woorde, die beeld van Openbaring 12 rol nou oor na hoofstuk 13 toe. Die Here maak aan Johannes die totale aanslag van die draak teen die kerk van Christus bekend. Nie eers die werk van die Satan is verborgen voor die oog van die Here nie. Daarin het God ook insa. Vertroostend is dit nie. Hierdie draakse optrede is geen verrassing vir die Here nie. Maar so het die Here dit in sy onverklaarbare almag reeds deur die eeuwe uit gesien. Daarom mag ons dit nou hoor. Die militaire operatie van die draak word aan ons voorgelê. Hoekom? En dit is eintlik die doel van die hele boek Openbaring, sodat ons kan weet teen wie is ons stryd. Spesifiek teen die magte en die wêreldheersers van hierdie eeu, soos wat Paulus het beskryf in Efesiërs 6. Dit is dan juist wat die apostel sien, in lyn met Efesiërs 6 vers 12. Hy sien 'n dier wat uit die see uit opkom. Nou hierdie dier kom nie letterlik uit die Indiese of uit die Atlantiese Oseaan uit nie. Die see word as beeld gebruik vir die wêreldvolke en hulle regerings hier op aarde. Dit is eintlik 'n algemene beeld wat ons in die Bybel kry. Dit is ons weet wat die betekenis van hierdie seebeeld in Openbaring 13 is. In Psalm 65 vers 8 en in Jesaja 17 vers 12 byvoorbeeld sien ons hoe die beeld van die see gebruik word om die nasies te beskryf. Woes, onvoorspelbaar. Johannes kry dus 'n beeld van al die nasies van die wêreld wat soos 'n dier hier voor hom lê. Wat soos 'n see hier voor hom lê. En hy sien waarmee hulle besig is. In hoofstuk 12 leer ons van die intentie van die Satan, die draak, om oorlog te maak. Nou kom ontsluier die Heilige Gees vir ons hoe hy dit gaan doen. Hierdie dier kom eerstens vanuit die wêreld self. Dit is nie een of ander vreemde monster nie. Dit is bloot die meganisme wat die plek in, wat die mens in plek gesit het om hulle lewe hier op aarde te organiseer en te verbeter, naamlik regerings. Dit word ons verder duidelik wanneer Johannes sy voorkoms beskryf. Hierdie dier het 7 koppe. In Daniël 7 lees ons ook van die dier wat uit die see uit opkom, 4 diere om spesifiek te wees. Hierdie 4 diere gaan oor die agtereenvolgende rykke van die Babiloniërs, die Meders en die Perse en die Griekse ryk, as ook die Romeinse ryk. Nou word die 4 diere in Daniël 7 saamgevoeg tot 1 skrikwekkende dier met 7 koppe. 7 'n nabootsing van die volmaakte getal van die Here. Die volle stryd. In die Ou Testament was die stryd nog nie ten volle aan die gang nie. Nou breek die volle stryd van Satan aan deur die afvallige mensdom. Op die 7 koppe was daar 10 horings en 10 krones. Die horings is 'n verder uitbreiding van die dierse mag in die wêreld. Ons kan sê die kleine ryke wat uit die groot ryke uit voorkom.
En die 10 kronen vertel van die volheid van die dierse mag. Hierdie mag kom van die draak af. Die draak bevestig hierdie dier wat uit die see uitkom as sy gesalfde. Die een wat die draakse werk hier op aarde moet kom volbring. Dis nogals en aardig om dit so te stel, nee. Dit klink baie bekend. Dit klink baie dieselfde soos wat die werk van Christus beskryf word. Christus, die gesalfde seun van die Vader, wat die werk van die Vader op aarde moet kom volbring. En dit is juist dan die betekenis van die Gods lasterlike naam, wat op die dier se koppe geskryf is. Die draak stel hom so al voor as die vader van die dier wat uit die see uit opkom, en hy stel hierdie dier uit die see uit op voor as sy seun. Die heilige drie eenheid word hier op 'n skreiende manier belaster deur die draak en sy volgelinge. Ons kan sê die draak naap die werk van die drie eenheid, en so word die onheilige drieheid tot stand gebring, die draak, die dier uit die see, en leef die volgende Sondag, die dier uit die aarde. In Matteus 28 vers 18 verklaar Christus, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde, en dit is die Vader wat hierdie mag aan Christus gee. Dit is juist dan hierdie beeld wat die draak gebruik, en hy tree in hierdie beeld op. Die draakse begeerte is om soos God te wees, en daarom doen hy alles om soos God voor te kom. Ons sien die mag wat die draak in hierdie dier instort. Hy genees die dodelike wond wat in een van die dierse koppe was. So kom en gaan menslike regerings wat hulle self teen God verset, van Nebukadneser se brutale wêreldryk tot by die bloeddorstige keiser Nero van Rome wat die kerk vervolg het. Dit is tydens Romeinse oorheersing toe die gesegde gebore is, die bloed van die martelare is die saad van die kerk. Maar die Romeinse ryk, hierdie groot ryk het ook geval, die dierse kop word gewond, maar het was nog nie tyd vir die dierse dood nie. Die wond is genees. Die dier uit die see is nie enkele ryk nie, maar al die wêreldryke wat hulle self deur die eeuwe heen teen die gesalfde verset het. Die wêreldvorste staan werklik deur die eeuwe heen gereed en beraadslag vir die stryd, want die draak stort sy mag, die draak salf in Gods lastering hierdie dier tot sy uitverkorene. Dit is 'n kragtige stryd. Die wêreldryke is die personifikasie van die dier wat sy tande in die kerk en die gelowiges wil inslaan. Hierdie dier van uit die see is die tweede onheilige in die span van die onheilige drieheid. En die draak kyk mooi na hierdie dier. Hy gee aan die dier mag en krag om al sy planne uit te voer. En die gedagte van die drie dier se nabootsing van die heilige drie eenheid kan ons sê, die draak gee aan die dier mag om sy in hakies amswerk te kan uitvoer. Dit is die dier uit die see se roeping, sy hele doel hier op aarde. En dit bring ons dan by die tweede punt van die prediking, die werk van die dier uit die see. Die Satan doen werklik moeite met sy pogings om die kerk van Christus in haar uniekheid aan te val, so ver dat hy op lasterlike taktieke die naam en die wese van die drie enige God probeer naap om ons daardeur te verlei. Die groot doel van hierdie menslik gesproke wonderbare dier is om mense te oortuig dat hy brood nodig is vir hulle oorlewing, om mense te oortuig dat hy God is, dat ons hom nodig het. Uit die afvallige mensdom word hierdie dier opgeroep om die bewoners van die aarde saam te voeg tot 'n onheilige alliansie teen die kerk, maar bo dit alles teen die seun van God. Nou moet ons mooi onderskei, broers en susters. Hierdie gedeelte roep ons nie om die regerings van vandag totaal en al ongehoorsaam te wees nie.
Gehoorzaamheid in die regering is een goddelijke opdracht volgens Romeine 13. En Paulus schrijft Romeine 13 in een tijd van die bloeddorstige Romeinse Rijk, wat duidelijk deel was van die Rijk van die dier. Maar gehoorzaamheid aan die regering is echter ondergeskik aan gehoorzaamheid aan die Vader. Gehoorzaamheid aan die Vader gaan alle vormen van ander gehoorzaamheid vooraf. En so is elkeen wat in die regering van die wereldrijk werk, ook nie deel van die dierse corrupte complot in die kerk van Christus nie. So is die gelovige Jozef geroep om in die regering van die Farao te werk, zowel als die gelovige Daniel, wat dier God aangesteld is in die koningshuis van Nebukadnezar. Rijke wat hulle ook hulle self teen God verzet het. En so sien ons hoe die dier al reeds in wese van die Oud Testament al werk, volgens Daniel 7. Die Heere plaas gelovig is in die enginekamer van die dierse rijk, om ook daar ons unieke roeping as priester, profete en konings te kan uitlewe. Ons kry die voorbeeld, nie een keer het Jozef of Daniel ingegee van die druk van die konings af nie. Hulle het hulle Heere geëer. Wat is die werk van die dier dan? Eerstens lees ons hier die dier word aangestel om oor die aarde te regeer. Aan hom is mag gegee oor elke stam en taal en nasie. Die draak bou voort op die mense begeert om te regeer, om soos God te wees. Daarom verhef die draak die goddeloze mense in sy eie grootheidswaan, zodat die mens kan verklaar, ek regeer, ek is God. Daarom hoor ons die laster uit die monde van die wereldregerings, wat hulle eie wette stel bo die gebooie van God. Hulle verklaar oorlog asof lewe in hulle hande is, hulle bring tot stand de VN in een veiligheidsraad, wat die toekomst van die wereld in hulle hande balanceer. Regering sal levens red in hierdie pandemie. Hulle propageer mensenrechte bo die seën van goddelike grense en genade. Mensenrechte wat die mens in staat stel om buiten die grense van Godse wet te lewe. Hulle poog om God uit die skole te haal en hulle reer alreeds in skole dat die Godgegewe rolle van man en vrou en huisgesin 'n ewel is. Wetenskap word bo die skrif gestel en die staat deur aan ons kinders, wie is aan hierdie dier gelyk? Wie kan teen hierdie dier oorlog voer? Dit is een strijd wat nie teen vlees en bloed is nie. Dit is nie noodwendig een fysische oorlog wat ons hier in Suid-Afrika en elders in die wereld beleef nie. Dit is een slinkse oorlog, een geestelike strijd wat daarop uit is om die kerk van Christus stukkie vir stukkie in haar uniekheid af te breek. Dit is hoekom die Satan die drie eenheid naaap. Dit maak dat het een halve waarheid is, wat baie makkeliker is om te verteer as een volle leen nie waar nie. Die dierse werk is drievoudig, regeer, laster, oorlog. En ons mag nie hierdie werk onderskat nie. Maar, die ander kant is ook waar, ons mag nie die mag en die werk van die dier oorskat nie, asof hy machtiger is as ons hemelse Vader. En het alles voor die kerk van Christus nog steeds geroep, omdat die Vader almachtig is, om te volhard. In vers 10 lees ons, hier is die leidsaamheid van die geloof van die heiliges. Dit is een oproep, maar ook een vertroosting. Die gelovige kerk van Christus word nou hier aangespreek, met ander woorde, die beskrywing van die werk van die dier kom nou tot die einde, en die Gees praat nou met ons. Die Griekse woord vir leidsaamheid het twee aspekte, standvastigheid en uithou vermoë. Standvastigheid roep weer eens terug na hoofstuk 12 vers 17 toe, die gebooie van God en die getuienisse van Christus. Die wet van die Here en die evangelie van ons verlossing is die rots wat die kerk onbeweeglik maak teen die aanval van die diere uit die see.
Daarom plaas die Heere ons nog steeds in sy enginekamer. Daarom roep die Heere ons nog steeds om te werk binnen hierdie donker wereld. Hy roep ons nie om te isoleer nie, maar om sout en ligte te wees. Die wereld Jesus kan heers in hulle eie onsin, maar die wil van die Heere bly die lig vir die kerk deur die eeuwe heen. Ons bly standvastig in ons unieke roeping, waarmee die Heere ons bemagtig en bekragtig. Vir hierdie standvastigheid moet ons bid, broers en susters, laat die naam geheilig word, soos wat ons vanoggend gehoor het. Standvastigheid kweek uit te vermoe, dit is ook verder waar vir die kerk, bid in Christus. Ons skuif nie een tree in ons liefde en in ons ywer vir die gebooie van God en die getuienisse van Christus nie. As ons bestem is om as gevolg hiervan te lei, dan lei ons ywerig vir die evangelie. Ons geloof is die rede hoekom ons lei en waarvoor ons lei. En ons lei alreeds, broers en susters, ons sien het partykeer self nie eens raak nie. Soos wat die gelowige Daniel gewerk het in die ryk van Nebukadneser, so werk ons in die ryk van die dier. Die Heere stel ons in hierdie wereld aan, nie om deel te wees van die lasterpogings van die wereld nie, maar om die heerlikheid en die majesteit van Christus deur die geloof te verkondig. Ons bestaan, die kerkse bestaan hier op aarde, kan nie deur die regering gekeer of bevorder word nie. Ons bestaan is alleen deur die genade van ons hemelse Vader. Ons is nie van wetgewing afhanklik nie. Die regering gee nie toe aan die kerk nie. Geloof bewerk dan die absolute troos dat hierdie dier uit die see uiters kwesbaar is. Onthou, sy hoof was al een keer beseer gewees. Geloof leer ons, dit is Christus wat oorwin het, nie die draak of die dier wat uit die see uitkom nie, nie die regering van die dag nie. Vir 'n kort tydjie sal die dier regeer, ja, hy regeer alreeds. Maar dan kom die seun in al sy almag, om nie net te wond nie, maar om te vernietig. Christus is die owerste oor die konings van die aarde, en deur Christus sal die kerk haar uniekheid nooit verloor nie. Daarom is ons as kerk nie bang vir wêreldryke nie. Ons fokus nie op die werk van die mens nie, maar ons loop hierdie dier uit die see tromp op met die versekering dat self konings in kettings moet gaan en edeles magteloos kruisgevangenes is. Niks maar niks kan ons van die liefde en oorwinning van Christus skei nie, nie eers 'n wêreldregering nie. Die wêreldregering bepaal nie ons lewe nie, bepaal nie ons oorlewing nie. Daarom, broer en suster, wees standvastig in jou geloof, geliefde kerk van Christus. Beoefen jou roeping as priester, profeet en koning. Die wêreld kan dit nie keer nie. As konings gaan ons eendag saam met die groot koning oor hierdie dier regeer en triomfeer. Amen. Kom ons antwoord uit Psalm 149. Ons sing vers 1, 3 en 4. Selfs konings moet in kettings gaan en edeles in die boei geslaan, is magtelose kruisgevangenes. Die eeuwe ouwe oordeel word voltrek, die Heere het sy volk met roem oordek. Loof om, my jubelsange, daarna gaan ons saam dank.
ons almagtige God en hemelse Vader, gee Heere dat ons U naam sal heilig in 'n wêreld wat daarop uit is om U te ontheilig. 'N wêreld wat daarop uit is om U te laster en U te ontken. 'N wêreld wat hulle self verhef en wil U van U troon verwyder. En ons word getroos deur die woord, U lag, U spot met hulle. Dan ewe skielik ontvlam U toren, U donder van omhoog, Here. En so sal die draak en al sy volgelinge verstom staan voor die almag van U Seun Jesus Christus. Hy is die gesalfde. Hy is ons Here. Ons dank U dat ons U daarom so mag aanbid. Dat ons in liefdevolle verlange mag ons hande uitstrek. En ons kom U vriendelike aangesig tegemoet. Want ons is die kerk deur U genade, nie deur ons verdienste nie. Here, dra ons. Gee dat ons sal lewe. Lewe om U te loof, om U te dank. Dra ons deur hierdie komende week. Dra elkeen wat bekommerd is, wat benard is, elkeen wat siek is. U ken elkeen van ons se omstandighede persoonlik. U weet wat hier binne in ons aan die gang is. Gee Here dat ons in U vertroos mag wees en deur U gesterk mag word. U is ons God, U en niemand meer. U alleen bepaal die gang van ons lewe. Laat ons daarom bly wees en juig. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Kom ons sing ten slotte saam Psalm 124. Ons sing vers 1, 3 en 4. Die troue Here het self ons vrygemaak. Die struik is los en ons het vry geraak. Vry soos 'n voël wat vind sy vryheid weer. Die ewige God van alle dinge Heer, hy is ons hulp. Hy het ons vrygemaak. En dan besonder vers 3. God het die dodelike sprong gestuit en ons nie oorgelewer tot 'n byt. Die Here lewer ons nie uit aan die werk van die dier nie. So lees ons ook in Openbaring. Ons is opgeteken in die boek van die lewe van die lam, nog voor die grondlegging van die wêreld. Dit sluit in besonder aan by Efesiërs 1, ons uitverkiesing in Christus. Daarom lewer God ons nie uit nie. Psalm 124 vers 1, 3 en 4 ten slotte. Oh,
die God van alle genade zelf, wat ons geroep het deur sy ewige heerlijkheid in Christus Jezus, sal nadat ons 'n kort tydjie gelei het, julle volmaak, bevestig, versterk en grondves, aan hom die heerlijkheid en die krag tot in ewigheid. Amen. Broers en susters, mag julle geseënde week beleef. Totsiens.